Goeiemôre gemeente. Julle lyk so pragtig. Veral omdat julle wit aan het. Ja, die bedoeling was maar dat ons kinders 'n bietjie wit aantrek, want ons wil hulle vanoggend gou gebruik om vir ons te help ook met die bediening van die nagmaal. Maar geliefdes, ek wil regtig vir julle sê baie welkom. Iemand het eendag gesê, mens sê nie vir jou gesin elke oggend by 'n tafel, baie welkom by my tafel nie. Maar ek dink dit is ook reg dat ons hier vir mekaar moet sê, jy's welkom hier. Ek dink 'n mens kom agter, ons is almal unieke wesens. En 'n mens kom nie met almal noodwendig goed oor die weg nie. Jy het nie noodwendig met almal dieselfde intieme verhoudings nie. Maar ek dink dis hier vir ons belangrik dat ons mekaar in die Here Jesus Christus kan ontmoet. Ek het hier in die afgelope week toe bid ek gou saam met 2 mense. En toe kom daar skielik 'n verstommende beeld by my op, en miskien vind dit by jou ook aanklank, waar 'n mens dan nou, kom ek vra goed 2 kindertjies om bietjie naby te kom. Dan kom staan julle gou hier saam met my om die kruis. Kom gou goed 2 van julle 2 van kom. Kom. Julle verdien dit, want julle is reg aangetrek. Kom. Julle is mos nie bang nie. Ek gaan niks met jou doen nie, ek wil net iemand hier so kom staan. Ek gaan niks met jou snaaks doen nie. Kyk gou bietjie aan die kruis vas. Hou vas, staan jy daar so, hou jy daai kant vas? OK, ek gaan ook hier vashou. Kyk net gou die beeld. Ons is mos maar almal mense en die Here ken vir ons soos wat ons is. Maar as ons almal aan die kruis vashou, kyk gou bietjie wat sien ons. As ons opkyk dan sien ons die kruis, nê? En as ek afkyk, wat sien ek? Ons sien mekaar. En ons hou aan die kruis vas. En nou kan ons saam bid en ons kan ook vir mekaar lief wees. Alhoewel ook nie altyd van jou, jy miskien van my nie, maar ons hou aan die kruis van die Here Jesus vas. Dis 'n mooi beeld, né? So ja, dankie. Jy gaan sit. Ek het 'n afkondiging of 2 wat ek gou met julle wil deel. Dominee Pikkie Marits van Ooshoek gemeente was 'n man wat ek nou ken vanaf 1986. Toe was Dominee Pikkie, het hy al 'n gewas gehad, of nie gewas nie, 'n breuk, en was hy geweldig oorgewig. Dis die dominee van Ooshoek. Hy het in die afgelope 9 maande 81 kg verloor. Met ander woorde, dis wat ek weeg, 81 kilos. En hy gaan nou maandag in Pretoria toe vir 'n operasie, sodat hulle hierdie breuk vir hom kan wegsny. En dis nou 'n klomp jare wat hulle huiwer om dit te doen, omdat dit so hoë risiko is. Nou wil ek tog net vir julle as gemeente vra. Geliefdes, jou gebed is belangrik. Hierdie gemeente se gebede het krag. En ons vra vir mekaar, teken dit ergens in jou kop aan, dat jy sal bid vir Dominee Pikkie Marits. Hy word maandag geopereer. Dan wil ek saam met dit ook vra dat ons sal bid vir ons matrikulante. Ek weet nie of ons julle al wat opstaan het nie. Ek was nou nie verlede Sondag hier nie. Maar wil jy nie gou vir ons opstaan nie? Toe, ek gaan nou nie julle ouers laat opstaan, maar hulle is te moeg. Johan, en daar so, goed, agter by jou ook Ian, en dan Dion, waar is Dion? Maar daar is hy. Maar jy is nie Dion nie, maar oké, baie sterk. Maar vir ons matrikulante wil ek ook sê, baie sterkte. Ons besef, hierdie eksamen is 'n lewensbelangrike eksamen. So, baie sterkte ook, mag julle die krag en die wysheid van die Here ook beleef. Dan geliefdes, ons leierouderling, Johan Lombard, het Vrydag aand by die loadshedding gebrand. Hy het 'n gaslampie aangesteek, en wou 'n ander gaslampie ook aansteek, dis hoe ek het het. En toe lek hierdie gaslampie gas daarna toe, voordat hy nog aan die brand slaan, en hierdie gas ontplof terug na hierdie gaslamp toe, en hierdie gaslamp slaan aan die brand. Alles buite beheer, en hy kon toe die gaslamp weggooi van homself, as ek reg het, so half onder die televisie in, toe brand dit daar, maar dit kon hulle blus, maar Johannes nou daarom, hy is opgeneem in die hospitaal, en is ook weer gisteraand ontslaan, en dit gaan nou met hom beter. Hy het 'n ledelike brandwond op die neus en ook op sy arm, maar hier sit sy kinders, Kobus, Jacques, waar is Jacques, en die ander kinders wat vir hom baie lief is. Ons wil net so moet vir julle sê, ons is so dankbaar, ons het ons storie opgesels, net 1 sekond in jou hele lewe verander. Dan wil ek ook sommer vir julle sê, dat ons, as die Here vir ons genadig is, dan maak ons
hierdie week klaar met die dak van die saal, en is dit ons laaste diens hier in die saal, of in die tent, en sal ons dan DV in die week terugtrek. Die aanduiding is dat dit Dinsdag gaan klaar wees, maar ons glo dat ons dan weer in die saal sal wees. Die gemeenteete vir volgende Sondag is afgestel, en dan wil ek ook sê, ons het nog so 2 persone in die hospitaal. Johan Botha het 'n rugoperasie gehad vir hierdie jaar Oktober, en 5 maande lank het in die hospitaal gebly. Hulle het weer daai operasie die afgelope week gedoen, en Johan is nou al by Heelendale Care, so mense is so dankbaar teenoor die Here dat daar nie weer infeksies is, en so meer nie. So Isabel, sê vir hom ook, ons dank die Here daarvoor. Isabel sal altyd hier so aan my linkerkant. Isabel, daar sê vir hom, ons en ook vir jou, ons is so dankbaar vir jou, want dit was eintlik 'n moeilike jaar. Hoeveelste is hy verlede jaar Oktober in? Junie maand verlede jaar. O, al die Junie maand. Jo, nou ja, kyk nou. Ja, goed. En dan geliefde Sybrand van Duyk, een van ons gemeentelede, Andelyn se man, hulle is in blok R1. Hy het, ja, nou seker nie ons storie, almal werk hard. Sybrand het ons saglik hard gewerk. Hy het so 6 maande gelede besluit, hy gaan nou rus, en nou Sybrand nie daaroor nie, maar hy het 'n brein gewas, verlam aan die linkerkant, lê nou by Boesamet en word hopelik Dinsdag of Woensdag geopereer. So geliefdes, kom ons vat mekaar se hande en kom ons verklaar ook teenoor die Here ons absolute afhanklikheid van hom, ook so vir ons kinders. Kom ons luister na 'n baie besonderse lied. Dit was 'n besige week met baie dinge en baie goed wat gebeur het met ons almal, en ek wil vra dat u rustig en in stilte hierdie volgende lied sal beleef en ook dan sal waardeer. Here
Hemelse God, ons en ons kinders is vandag hier in U teenwoordigheid. Here, ons het almal in 'n baie besige week agter die rug. Daar is baie eise aan almal gestel. En om verskeie redes is daar miskien vanoggend ook 'n moegheid. Is daar miskien 'n geïrriteerdheid? Is daar miskien sommer net een of ander terneergedruktheid in ons of in sommige van ons? In baie van ons harte, Here, is daar vreugde, daar is dankbaarheid, daar is bewondering. En daarom, Here, kom ons vanoggend in U teenwoordigheid en wil ons vir U sê, Here, dankie vir hierdie voorreg. Here, daar buite word ons almal van tyd tot tyd rondgeruk en rondgeskit. En is daar elke keer maar 'n bietjie spanning of 'n konflik of 'n misverstand of een of ander onaangenaamheid. Maar dankie, Here, dat hierdie tent se seile simbolies is van die openheid van U hart en U hande vir elkeen van ons. En dat ons in U teenwoordigheid hier kan instap, en dat ons kan weet of dit soos 'n tabernakel is, en of dit soos 'n tempel is, en of dit maar net 'n tent is. Dis ons tent van samekoms. Dis waar ons die Here kom aanbid. Dis hier waar ons die teenwoordigheid van die Here beleef. Maar Here, ons weet, ons elkeen speel 'n groot rol daarin. Want die manier waarop ek die vreemdeling langs my of agter my of voor my vanoggend hanteer het, of die manier waarop ek sommer net vir iemand gekyk het of iemand geantwoord het, dit, Here, weerspieël iets van U teenwoordigheid in onsself. En daarom wil ons vir U dankie sê, dat ons 'n geloofsgemeenskap is, wat deur die Here Jesus Christus vergewe is, en wat deur die Here Jesus Christus liefgehê word. Ons wil vir U dankie sê, dierbare Here, dat hierdie deure oop is, en dat ons kan weet, ek kan dag en nag, 24/7, kan ek in hierdie plek instap, maar kan ek ook in U teenwoordigheid instap. And that is why we pray, dear God, that we will experience your nearness, that we will experience your presence, that we will experience the work of the Holy Spirit, that we will experience the power of your word, en dat elkeen van ons, Here, vanoggend ook op 'n ander manier sommer net in verwondering sal staan en in dankbaarheid sal gaan leef. Ons wil vanoggend kom dankie sê, Here, want in U tyd het U melaatses ingeroep, U het blindes ingeroep, U het dowes ingeroep, U het siekes ingeroep, U het verworpe mense ingeroep, U het arme mense ingeroep, U het sondaar mense ingeroep, tollenaars, prostituie, noem dit op, en U kerk was oop vir almal, sodat hulle, Here, in U die verlossing kan kom vind. En daarom wil ek vandag vir oud en jong kom dankie sê. Dankie, Here, by wyse van spreke, dankie, Here, dat ek, wie ook al ek is, dat elkeen van ons hier kon instap en kan weet, hier kom vind ek God en God se genade. En daarom wil ons kom bid, dat hierdie erediens werklik waar tot eer van U naam sal wees. Dankie, Here, dat U vir ons elke keer hier seën. En ons wil ook kom bid dat U nou sal hoor, as ons hartsverlange uitsing met die woorde majesteit, Here, dat U dit sal hoor. Dat as ons ook dit uitsing, dat ons hart verlang na U, soos 'n hert in dorre streke, Here, dat U dit ook sal hoor. Vader, Seun en Heilige Gees, hierdie is U gemeente. U het vir hulle betaal, U het vir hulle lief, U het alles vir hulle gedoen, alles vir ons gedoen, en daarom bid ons, Here, dat dit tot seën sal wees vir elkeen wat hier is, en ook vir hulle, Here, wat by die huis lê, daar by Helendale Care, daar by Johan Lombard op die hoewe, daar by Sybrand, waar hy in Boesamet lê, waar ook al, Here, mense U nodig het, bid ons ook dat U daar by hulle sal wees, in hierdie volgende uur. Hoor ons nou as ons sing.
Bybels oop by Lukas hoofstuk 23. En ek wil vra, as die kinders hier voor wil kom sit, dan sal dit vir my lekker wees. Maar kom ons lees uit Lukas 23. Kinders, julle kan lekker hier voor op die mat kom sit, want ek wil graag hier voor vir julle iets verduidelik. So kom ons kyk gou, gaan kom sit julle hier voor op die mat. Dat sê, sit sommer hier lekker, dan kan julle lekker sien wat alles hier gaan gebeur. Rou en ek gaan nou nie vanoggend tel nie. Kom ons maak ons Bybels oop by Lukas 23. Op die skerm sal jy sien, dit is vanaf vers 26, maar ek gaan vanaf vers 32 af lees. So kinders, ek weet nie of julle het nie julle Bybels hier nie, het maak nie saak nie. Dit is 'n baie mooi storie, julle ken die storie, maar ek wil dit graag vanoggend, wil die Here dit self hier vir julle kom verduidelik. Julle het seker al gewonder, wat is dit hierdie? Maar ek sal nou vir julle kom vertel en vir julle sê hoe dat dit werk en wat alles hier gebeur en julle gaan ook vir my help daarmee. So baie dankie ook sommer by voorbaat. Geliefdes, ek lees vanaf Lukas 23 vers 32. Kom ons lees daar saam. Daar is ook twee ander, albei misdadigers, weggelei om saam met Jesus tereggestel te word. Toe hulle by die plek kom wat Kobbeen genoem word, het hulle hom daar saam met die misdadigers gekruisig. Die een misdadiger aan sy regterkant en die ander een aan sy linkerkant. Toe sê Jesus: Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle het sy klere verdeel deur te loot. Die volk het daar gestaan en kyk. Hulle raadslede het hom ook uitgelag en gesê, dis nou vir die Here Jesus toe hy gekruisig is. Ander het hy gered, laat hy homself red as hy die Christus is, wat deur God uitverkies is. Ook die soldate het vorentoe gekom en hom gespot. Hulle het vir hom suur wyn aangebied en gesê, as jy die koning van die Jode is, red jouself. Daar was ook 'n opskrif bokant hom, dit is die koning van die Jode. Een van die misdadigers wat daar gehang het Jesus begin laster, het hom begin vloek, hy het hom begin skel, hy het met hom begin spot en hy sê vir hom, is jy dan nie die Christus nie? Red jouself en red sommer vir ons ook. Dit sê die ou aan hierdie kant van die Here Jesus. Een van die misdadigers wat daar gehang het hom gelaster, die ander een daar by vers 40, maar die ander een het hom tereggewys en vir hom gesê, hierdie ene wat hier hang, hy het daai ene met hom geraas en vir hom gesê, ek wil nou sommer my eie woorde hier sê, hy sê, skaam jou, is jy nie bang vir God nie? Hy sê, jy wat die sondaar is, jy ondergaan tog dieselfde straf as hierdie man. In ons geval is dit regverdig, want ons ontvang ons verdiende straf vir die dade wat ons gepleeg het. Maar hierdie man het niks verkeerds gedoen nie. Verder sê, Jesus, is die man aan hierdie kant, hè? Jesus, dink aan my, wanneer u vandag in die koninkryk kom. En toe antwoord die Here Jesus hom en hy sê, ek verseker jou vandag, sal jy saam met my in die paradys wees. Nou kinders, ek gaan nou vir julle dit demonstreer. En ek hoop die groot mense verstaan ook die boodskap binne die konteks waar ons as kerk ook vandag onsself bevind. Ek wil begin, kinders, met die verhaal van die twee misdadigers. Die een wat gekruisig is, hier aan Jesus, onthou, hy is hier gekruisig, een aan sy linkerhand,
en die ander een daar aan sy regterhand. En ek wil vir julle 'n bietjie vertel van hierdie mense aan die kruis. Maar ek gaan dit doen deur 'n groot swart doek hier op te hang. Help gou vir my sissa. Vat jy die een punt. Daar soos, okay, daar's 'n punt. Dan gooi jy draai jy vir om daai kruis. En ek gaan hierdie punt hier omdraai. Jy kan hom maar lank vat, hoor. Jy kan hom maar lank vat. Ek kry nog hierso. Julle weet, ons almal ken strandhuise. En ons weet dat strandhuise het 'n naam. En ek wonder of een van julle vir my 'n naam van 'n strandhuis kan noem. Wat is pappa se strandhuis se naam of ouma of oupa se strandhuis se naam? Dink 'n bietjie. Kyk gou 'n bietjie daar op die skerm, kom ons praat van, ek gou net vir ons hier 1 of 2 keer wys. Daar is een wat sê, die windvanger. Iemand sy huis sê, sy huis se naam is die windvanger. Nog ene. Daai ene se naam is Klaargesoek. Klaargesoek. En die volgende een, die Boshofs, sal nou. Nee, mense het sulke interessante name. Nou wil ek gou vir julle vertel van 'n strandhuis wat agter 'n duin gesit is. Jy kan maar daai foto wys. En die strandhuis het nie 'n see uitsig gehad nie. En toe is die strandhuis se naam No View. Nou jammer, nee, eers daar. No View. Nou geliefdes, kom ons sê gou vir mekaar. Kinders, ek wil graag hierdie 2 misdadigers, hierdie 2 sondaar mense, sonder die Here Jesus, wil ek hulle noem No View mense. Hierdie 2 ooms wat aan hierdie kruise vasgespijker is, of dan gesterf het, was in hulle sonde, was so vol sonde, en so vol kwaad, so vol verkeerde goed, en hulle het soveel misdaad gepleeg, dat die Romeinse owerheid daai tyd besluit het, ons kan nie meer hierdie mense op die aarde hou nie, hulle moet die doodstraf kry, sodat ons van hulle ontslae kan raak. En hierdie 2 No View mense, sou met ander woorde, glad nie, hemel toe kon gaan nie. Ek gaan hierdie lap verder trek, dat julle kan sien, want daardie geel, stel vanoggend die pad na die hemel voor. En jy kan nie, daar is nie 'n manier dat 'n mens en dat hierdie 2 misdadigers op hulle eie kon hemel toe gaan nie. Dit was 'n No View en ook 'n no-go. Maar ons weet dat daar nie een misdadiger, hierdie ene aan sy linkerhand, hierdie ou het die Here Jesus nog gespot. En hy het vir die Here Jesus gesê, jy is die een wat sê jy is so sterk. En weet julle wat, ons doen dit ook vandag nog op net vir subtiele maniere. Jy sê jy is die seun van God. Jy sê jy kan wondere doen. Jy sê jy kan mense genees, jy kan mense help. En dan spot hy hom en dan sê vir hom, nou help 'n bietjie vir ons ook. Maar ons weet dat hierdie man, dat hy nooit die uitnodiging hemel toe aanvaar het nie. Met die Here Jesus Christus self, wat hier in die middel gekruisig is, en die Here Jesus en hierdie jongman met mekaar in gesprek gegaan. En hierdie jongman, ten spyte van die feit dat hy eers 'n No View lewe gehad het, en die Here vir hom 'n see uitsig gegee, 'n Christus uitsig. Hou my, kom gooi jy hom gou vir my hieroor. Toe maar, ek gaan dit doen. Daardie jongman het met die Here Jesus begin gesels, en hy het gesien dat die Here Jesus is anders. Hy is nie soos wat hierdie man sê, iemand wat maar sommer net maak asof hy die seun van God is nie.
maar hy is die Christus self. En hy sê vir hierdie een, hoe kan jy met God so laster? Hierdie man wat hier gekruisig word, is onskuldig. Ek en jy is skuldig. Ons kry ons verdiende straf. En wat gebeur hier tussen hierdie twee? Hierdie man vra vir die Here Jesus, dat as die Here Jesus in die koninkryk van God kom, dan moet hy asseblief, en ek raak nou hartseer, dan moet die Here asseblief aan hom dink. Dis 'n verstommende versoek. Ek weet nie wanneer laas jy en ek dit vir die Here gesê het nie. Ek weet nie wanneer ek en jy laas vir hom gesê het, Here asseblief, ek is eensaam, Here ek kry swaar, Here ek het bekommernis, Here ek soek 'n antwoord, dink asseblief aan my nie. Ek hoor oral waar ek kom, hoe swaar kry elkeen van u. Sakelui, hoe swaar gaan dit met die ekonomie? Ek het hier gisteraan daaroor gesels, gaan nie net oor materiële swaar kry nie, maar dit gaan ook oor my en jou geestelike welsyn. En dit gaan nie goed met ons mense se geestelike welsyn nie. Ons is nie inherent op 'n lekker plek nie. Ons is nie noodwendig gesond nie. Ons is nie noodwendig sterk nie. Elkeen van ons wil maar die jaar deursien, sodat ons tog net ergens tot rus kan kom. Ergens net weer voorraad kan opneem en weer geestelik gevoed kan word. Hierdie jong man sê vir die Here Jesus, dink aan my, as jy vandag in die paradys kom. En wat het die Here Jesus hom geantwoord? Kan julle vir my sê? Toe sê die Here Jesus vir hom, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. En nou wil ek vir twee mense vra vir ons hierdie voorhangsel te kom oopmaak. Want sonder hierdie soenverdienste van die Here Jesus, Judy en Herman, sonder die Here Jesus se soenverdienste, sou ek en jy 'n nou view lewe gehad het. Maar kyk 'n bietjie die view wat die Here vir ons nou oopsluit. Broers en susters, kinders, alle sondaar mense is eeners. Dit maak nie vandag saak waarmee jy in jou lewe worstel, met watter swakheid, met watter sonde jy in jou lewe worstel nie. Dit maak nie saak wat jy in jou lewe verkeerd gedoen het of nie gedoen het nie. Maar daar is vir my en vir jou en vir ons kinders die wonderlike hoop en die wonderlike troos dat ons die Here Jesus Christus as verlosser ken en dat die Here Jesus Christus vir ons die voorhangsel van die tempel geskeur het. En daarom sê Hebreërs 10 vir ons het almal vrye toegang tot die koninkryk van God. Ek sê vandag vir u weer, dit maak nie saak wat in jou lewe verkeerd geloop het, wat in jou lewe wat jy verkeerd gedoen het nie. Dit maak nie saak aan watter sonde jy ly nie. Dit maak nie saak aan watter sonde jy stoei of veg nie. God nooi jou en my in sy koninkryk in. Want hierdie koninkryk is oop. En kinders, daarom is ons kerk van die Here Jesus, om vir mekaar te sê, die lewe is rof, en jou lewe is dalk rof. En 'n mens se lewe raak die spoor buister, en 'n mens vergeet baie keer van die Here, en jy probeer sonder hom leef, en jou verhouding met hom is nie altyd reg nie. Maar as die Here Jesus Christus vir ons vandag sê, ek het vir jou aan die kruis gesterf, ek het die pad vir jou oopgemaak, dan is die pad vir jou oop, hemel toe. Hierdie jongman aan sy regterkant het die geleentheid gesien en hy het die geleentheid
gebruik. En die mense is so dankbaar teenoor die Here, want hierdie ou het die kans gehad om in sy lewe dit te bewys nie. Hy het op sy sterfbed, letterlik op sy sterfbed, en die Here Jesus vir hom gesê, ek vergewe jou. Daar's vir jou plek. Ek sal jou in die paradys sien. Maar aan hierdie kant was daar 'n verharde man, wat ook miskien jou en my persoonlik. Iemand wat sê, ek stel nie belang in die Here Jesus nie. Ek glo nie al die stories nie, want dit is mos stories. Ek aanvaar nie wat hy vir my beloof nie. Ek kan op my eie aangaan. En hierdie persoon, as jy dan terugdink ook aan die films wat al gemaak is, hoe dat hierdie persoon in die mag van die sonde en die Satan gebly het. Daarom wil ek u vanoggend uitnooi om aan hierdie feesmaal deel te neem. Ek het dit nie vir jou gedoen nie. Judy het dit nie vir jou gedoen nie. Die RGL het dit nie vir jou gedoen nie. Die gemeente het dit ook nie vir jou gedoen nie. Daarom is ons nie die motivering in jou lewe nie. Daarom is mense nie die rede vir jou lidmaatskap, of vir jou belydenis, of vir jou liefde teenoor God nie. Daar's net een rede vir jou en my geloof in Christus Jesus en in sy Vader en in die Heilige Gees, is die drie-enige God self. Daarom wil ek vir u nooi, geliefdes, om aan hierdie tafel te kom sit. Maar voordat u aan die tafel sit, wil ek hê, u moet weer 'n besluit in u lewe neem. En ek gaan vir u 'n kaartjie uitdeel. Ons kinders, julle gaan dit vir ons uitdeel. Hierdie keer het ek sommer 'n klomp gemaak. Gaan vir u 'n kaartjie uitdeel. As jy kan, kry vir jou 2. Maar as jy 2 vat, vra ek jou, gaan deel dit uit vir die ou oor aan die straat, of vir wie ook al. Hierdie kaartjie staan aan die een kant. Aan die een kant. Daar is eintlik gestaan, het bietjie geglipsie van my kant af, my toegang tot God se koninkryk. Daar staan, my toegang tot God se koninkryk, Jesus Christus. Deur die liefde van ons Vader en die inspirasie van die Heilige Gees. En aan die agterkant staan, my one-way ticket to heaven, Jesus Christ. Through the love of our Heavenly Father and the inspiration of the Holy Spirit. Ek wil vir u vra, broers, susters, kom ons maak hierdie ding weer vas met die Here. Kom ons aanvaar die Here Jesus Christus as weer my enigste weg tot saligheid, my enigste weg tot verlossing, my enigste weg tot die hemele. En dan as jy kan, dat jy die ander kaartjie met iemand sal deel. Kinders, kom kry gou vir julle kaartjies. Kom ek gaan vir julle elkeen so 'n pakkie gee. Dan kyk ons hoe ver kom ons, dat ek wil dan graag want onthou, nou is julle sendelinge van die Here. Julle dra die lewensboodskap uit. Ek wil tog hê julle moet dit so 'n bietjie bond maak. Daar sê ekskuus tog daar so. En dis sommer nog baie deel hier ook vir my uit. Deel vir my dan. Daar's vir jou pakkie. Bly julle moet almal kry, hoor. So as jou pakkie 'n bietjie dik is, deel dit met iemand anders. Daar so. Dis ons nog, ek wil net elkeen van julle, wag, daar staan net so 'n bietjie vas, miskien het een of twee van julle te veel gekry. Ek wil regtig hê elkeen van julle moet dit saam met julle vat, hoor. Daar so. Okay, maar wie het al net gou so vas eers? Dat ons gou goed kyk of julle elkeen kan kry, George. Dan sê hy ons nog 'n deel vir 'n oomblik dan julle moet bondes kry. Dis sommer lekker bond, dis Kersfees, dis vrolik wees. Maar ons gaan met hierdie boodskap gaan ons nou om die tafel van die Here sit. Julle moet gou vir ons flink uitdeel, hoor. Daar's wie nog nie. Daar's nog nie. Daar's okay. Gaan deel gou vir ons uit. Ja, ons gaan eers hier uitdeel. Jy kan dan gee vir jou so drietjies hou, dan gee jy dit vir jou huisie uit, hoor. Daar's ons nog. Okay, steek net sommer hande op, al het jy een, jy wil graag nog een hê, hierso is nog. Kom deel gou vir ons uit. Kom sê, help gou. Goed. Ek wil dan ook vra dat my geestelike leiers na vore kom wat die brood vir ons gaan bedien. Dat ons dit lekker, baie dankie. Geestelike leiers, ons gaan 'n lied saam sing en dan gaan ons die brood en die wyn uitdeel. Ek sal dit dan na die tyd instel. Kyk gou 'n bietjie daarin.
Kyk nou 'n bietjie hierdie mooi woorde wat jy baie goed ken. Kom ons sing dit as ons lied vanoggend. Hierso is nie op nie hoor. Is hy aan daar? Check one, wat sê hy? Kom ons sing hierdie lied. As daar iemand is wat met die brood oorgeslaan is, steek ook net gou vir ons die hande op, dat Louis net gou vir julle kan bedien. Iemand wat met die brood oorgeslaan is, daar agter, daar so by die buisies. Is daar iemand wat met die wyn oorgeslaan is? Daar's daarom nog mense tussen julle, maar steek net vir ons die hande op met die wyn. Daar agter Marie, daar agter is wyn.
Geliefdes, ek dink 'n mens sal die evangelie skade aandoen as ek nie die laaste punt met jou deel nie. Die eerste punt was 'n nou vir jou lewe waar 'n mens vasgedraai is in jou eie verlorenheid. Tweede punt is dat die Here vir 'n mens 'n see-lewe of 'n Christuslewe of 'n sea-view gee waar 'n mens werklik 'n visie het op die koninkryk van God, waar 'n mens leef dank die Here met die verwagting dat daar 'n lewe hierna is, dat daar 'n hemelse prys is om te behaal, dat daar 'n verlossing is. Dank die Here vir mense wat die regte keuses uitoefen en wat vir die Here Jesus sê, Here, asseblief dink aan my as ek in die paradys is. Ek het daai lied se woorde verander, nie van dink aan my wanneer jy in die paradys is nie, maar ek het hom verander dat hy klink soos volg. Jesus, as jy hom sing, dan klink hy so, Jesus, o dink aan my, wanneer u hier in my kom. Jesus, o dink aan my, wanneer u hier in u ryk kom. Maar 'n mens moet dit verander deur te sê, vandag vir ons, Jesus, o dink aan my, nou dat u hier in u ryk is. Jesus, o dink aan my, nou dat u in u ryk is. Geliefdes, ons het die hoop. Ons het 'n Christus, ons het van 'n nou view lewe, het ons verander na 'n Christus lewe, na 'n Christus uitsig op die lewe. Maar ek sal die evangelie skade aandoen. As ek en jy in die teenwoordigheid van God ingegaan het, as ek en jy in die heiligdom van die Here ingegaan het, as ons die genade van God belewe het, as ek die verlossing van die Here Jesus aanvaar het, as ek sy een weg kaartjie na die hemel toe aanvaar het, dan kan en mag ek en jy nie onveranderd bly nie. Dan moet ek vir die Here sê, Here, ek is so dankbaar vir hierdie oop weg na die ewigheid toe. Ek is so dankbaar vir dit wat u vir my gedoen het, dat ek my lewe onder die beheer van die Gees wil plaas. En daarom, geliefdes, is ons 'n gemeente van die Here, almal met 'n agtergrond van om sondaar te wees, om verlore te wees. En ons het die agtergrond gelaat, en ons het deur die bloed van die Here Jesus Christus geword, 'n nuwe familie, 'n nuwe gemeenskap, waar God ons verlos het, en waar die Here Jesus Christus jou en my persoonlike saligmaker is. Daaraan moet ons vashou. Maar dit moet ook, ek en jy moet dan ook, die Gees van die Here toelaat, om ons lewe te vernuwe. Geliefdes, ons het in die konsistorie net al gesê, jou en my geestelike welstand is van deurslaggewende belang. En dit gaan nie met ons almal goed nie, ook nie met my elke dag nie. Maar dat ons sal terugbeweeg na hierdie wonderlike vrede in God, om te kan weet, jy's verlos en jy's besig om 'n nuwe lewe te lei. En dat ons vir mekaar daarin sal ontmoet, net om die kruis, om die paal van die kruis, die grove kruis, dat ons mekaar daarin sal ontmoet en sal weet, dis die enigste rede waarom ons is wie ons is, omdat die Here Jesus Christus vir ons die weg gebaan het. In die hand het u die simbool, die teken van 'n onsaglike prys wat vir jou betaal is. Daarom is dit 'n herinneringsteken, en mag ek en jy nooit vergeet wat dit van die Vader en die Seun en die Heilige Gees gevra het, om aan 'n houtkruis te kom sterf soos 'n misdadiger, en om aan 'n houtkruis te kom sterf aan die hand van misdadigers. Ek en jy, geliefdes, ek self, ons is baie sensitief oor wat mense sê en wat mense dink. Kan jy by jouself dink? Kan jy by jouself dink? Hoe naby die Here Jesus aan keelvol was in die tuin van Getsemane. Daar het hy sy hele lewe gegee. Vir die mensdom kom doen het net wat hulle hom gevra het. Mense gesond gemaak het, mense se lewe, mense se sondes vergewe het, en so meer. En hulle kom en hulle sê, kruisig hom. Kruisig hom. Die Here Jesus het dit kom doen, om vir ons 'n weg te baan na die ewigheid.
En jy kan nie hierin kom sonder om hieroor te stap nie. Die brood en die wyn is vandag die bevestiging daarvan. Daarom wil ek jou vra, neem daai brood vandag in die naam van die Here Jesus en dank hom vir hierdie verstommende voorreg wat ons in ons kinders het. Neem dit, eet dit, dink daaraan en glo dat die Here Jesus volkome gesterf het vir al jou sondes en vir jou die weg gebaan het na 'n nuwe koninkryk en na 'n nuwe lewe. Kom ons geniet dit. Julie, opstaan en vir julle gee. Opstaan. In jou ander hand het jy 'n bekertjie, so eenvoudig, so klein, maar simbolies van iets so groot. Kinders, dink bietjie daaraan, toe hulle die Here Jesus gekruisig het, dink aan hoe sy bloed van die kruis afgetap het. Ek 'n bietjie hier, kyk hierso. Vir jou en vir my. Daarom is dit die beker van danksegging as die simbool van wat Jesus betaal het. Die bloed in die Ou Testament beteken alles. Alles wat hy kon gee, het hy gegee. En as ek en jy vandag voor die nagmaaltafel sit, as ons staan voor 'n geopende hemel, dan sê ek vandag vir die geliefdes, God verwag nie die helfte nie. Geen mens kan sy lewe die helfte gee nie. God verwag alles. Neem dit, drink dit. Wat hy gedoen het, het hy vir jou gedoen, het hy vir ons gedoen. Drink dit en glo, vertrou in die volkome versoening, verlossing, vergifnis van al jou sondes en aan die belofte van die ewige lewe. God seën u. Here ons God, ons wil vandag vir u as ons Vader in die hemel kom dankie sê. Here, u is 'n lewende, regerende God. U sien al ons moeilikheid, u ken al ons klagtes, u ken ons kwale, u ken ons tot in ons diepste grein. Ons kan niks vir u wegsteek nie. Here, in die probleme waarmee ons op hierdie aarde sit, dis vir ons dalk kwaai, maar vir u is dit niks. Here Jesus, u seun, gebruik, u het sy liggaam gebruik om die voorhangsel te skeur, sodat ons volgens Hebreërs 10 vrye toegang kan hê tot die genade troon van God. En daarom, Here, wil ons vanoggend onsself volledig vir u kom gee, want ons kan nie sonder u lewe nie. En ons sê vir u dankie vir die verlossing, dankie vir u liggaam, dankie vir u bloed. Maar Jesus, ons weet die graf is leeg. God het u deur sy krag kom opwek. En daarom bid ons dat u ons deur die krag van die Heilige Gees sal opwek tot 'n nuwe lewe. En dat u Gees, Here, oor ons sal kom. En vir my en elkeen van ons wat vandag hier is, dat ons ook hier die eenrigting kaartjie hemel toe deur Jesus Christus sal vashou. En dat ons dit as die absolute meetsnoer of riglyn vir ons lewe
sal aanvaar. Ons bid vandag vir elke pa, vir elke ma, vir elke seun en elke dogter. Ons bid, Here, dat U verlossing vir ons so werklikheid sal wees, dat ons ook die eise van hierdie lewe te bowe kan kom. Here, ons het vir U nodig, maar ons het ook vanoggend mekaar nodig. Ons laat ons agtergrond as sondaars agter, en ons begin 'n nuwe lewe, as burgers van die Koninkryk van God, as verloste mense deur die bloed van Jesus Christus ons Here. En U as gemeente antwoord, amen. En geliefdes, terwyl ons die Here gaan eer met ons offergawes, moet ons die lied sing, in U hande, Here, gee ek my lewe oor, U het my vrygemaak. Kom, terwyl ons die Here daarmee eer, wil ek U vra, sing dit uit met jou hele hart. Staan in absolute dankbaarheid voor U. Here, al wat ons het om op te roem, is die genade en die barmhartigheid van God, ons Vader. Here, elkeen hier leef met 'n getuienis. Elkeen hier leef met 'n stuk dankbaarheid. Ons weet, Here, ons is nie engele nie. Ons is gebroke mense. Ons weet, Here, dat U deure, U hart oopstaan vir alle mense. En ons bid dan ook dat daar niemand in hierdie kerkgebou sal wees wat U ook vanoggend opnuut weer hierdie saak met U uitmaak nie. Dat ons kindertjies ook sal sê, maar as die Here vir my 'n plek gee in die hemel, dan wil ek dit nie mis nie, Papa. Ek wil dit nie mis nie, Mama. Maar dat ons ook as groot mense, dat hulle ook in ons lewens sal sien, ons is lief vir die Here, al struikel ons ook baie kere. Bind ons saam, Here, vandag, bind ons met die bloed van die Here Jesus en met die vlees van die Here Jesus. En ons bid, o Here God, dat ons sal leef uit hierdie waarheid. Die pad is oop na die hemel. Ons loop daardie pad met die sekerheid van die verlossing deur Jesus Christus alleen. Dankie vir vanoggend, en ons bid dan nou U genade en U vrede aan elkeen toe. En die antwoord, amen. En nou sing ons daai Joodse liedjie. Kom ons kyk of julle daai melodie mooi kan optel. Kom ons sing dit lekker saam. Shalom my vriend, shalom my vriend.
Shalom, shalom. Nou ja, geniet die dag. Geniet jou verlossing. Die Here seën vir u. Baie dankie.